Ja, prys die Here. Ek het 'n dagwoord van hierdie week wat verby is. Die hele week Hebreërs 11, 12 en 13 tot en met vandag. En ek het net ervaar die Here wil met ons praat van uit dit. Ek wil sê dit bou nog steeds op die temas van die handelinge kerk. En ek wil dit noem die oorspronklike mandaat partye wat hierso was so 17 jaar gelede kan onthou ons het daaroor gepraat oor wat was die primêre mandaat wat God gegee het. Ons sien in Genesis 1. Ons sien dit in Genesis 1 waar God sê maar die woord sê God het hulle geseën en vrugtig gesê. God sal jou seën altyd met 'n doel. Dis net dis nie net God wil jou 'n blessing gee, God wants to bless you just to be blessed. Yes. Dit was gelukkig sal wees, maar daar's altyd 'n doel met daardie blessing. So wanneer jy geseënd is in jou lewe, wanneer jy ervaar, vraag, God se seën ervaar vra, God, waaroor het U my geseën? Hy het geseën en gesê: God sal altyd iets sê wanneer hy jou seën ook. Hy het geseën en gesê: Gaan dan en wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde, onderwerp dit en heers oor dit. Amen. Vyf fasette in die oorspronklike mandaat en ek sê sou ook vir die handelinge kerk is dit soveel meer die rede om terug te gaan na die oorspronklike mandaat wat God vir ons lewens het. Laat dit so wees in Jesus naam. Ek wil dan begin om te sien in hy oorspronklike mandaat. As ons kyk na Hebreërs 11:1. Soos daar sou sal begin. Geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Nou baie van ons sal dalk gedink het dat ja, na die sondeval het ons geloof nodig om terug te kom, jy het geloof nodig om gered te word. Jy het geloof nodig om uit die gemors uit te kom. Dis ons geloof wat die wêreld oorwin. sê 1 Johannes 5. Met geloof het jy die oorwinning. Die regverdiges sal in geloof wandel. Jy sien nog nie die deurbraak nie, maar jy stap in geloof. Maar ek wil vandag sê God het geloof geskep omdat hy dit geniet. Hebreërs 11:6. Hy wat tot God gaan met glo dat hy is. Hy is God. En dat hy 'n beloner is van die wat hom soek. Dat hy iemand is wat ander wil net wat hy mense net wil sien. In daardie konteks is god geloof geniet wil ek sê van die heel heel jou heel, heel heel begin was geloof deel van die pakkie pakket nie net na die sondeval geloof om gered te word nie arm en eva moes glo glo dat god goed is glo daar waar hulle nie verstaan het nie waar het die ou sang vir ewe van gevang. Met kom ons bevraagteken. Hoekom het God so gesê? Het God regtig gesê julle mag nie van hierdie boom eet nie? Hoekom het hy dit gesê? Kom ons bevraagteken sy motief. Kom ons bevraagteken God in plaas daarvan ek glo daar's 'n rede hoekom God gesê het ons mag nie van hierdie boom eet nie. Vir jou denke, my word my sussie sit jouself daar. Dit dit so belaglik. Van al die bome mag ons eet, maar net van hierdie een boom nie. Ho hoekom? Dit is omdat hy het gekyk en gesien dat die vrug goed was, sê die skrif. So kom ons redeneer en op vanuit die redenasie sien ons dinge, maar ons bly nie by die woord wat God gesê het nie. Vanuit die woord wat sê die skrif Romeine 10 14, 10 vers 17. Geloof is uit die Gehoor, gehoor is uit die woord van God. Wat was die woord wat hulle God tot hulle gespreek het? Van al die bome mag jy eet, maar van hierdie boom mag jy nie eet nie. Of jy sal sekerlik sterf. Gaan ek daardie woord glo? Maar hier kom die slang en hy bring 'n ander woord. En Eva kies om die woord te glo wat die slang bring. So wat het eers fout gegaan? die mense het 'n woord geglo wat nie van God af was nie. 'n Woord geglo wat nie van God af was nie. In plaas daarvan om God se woord uit sy mond uit te glo, al het dit nie sin gemaak nie. Al was dit nie logies nie. So my moet my sussie as ek alles vandag hier wil sit en uitredeneer en ek wil die dinge moet moet, moet, moet regwerk in my lewe met ek is op reg stap saam met die Here, maar dinge moet sin maak vir my. Kom ek weet versigtig dat ek nie in 'n plek sit wat God my mee wil seën en ek sit in daardie plek waar God my wil seën en ek redeneer my uit daai blessing uit. Ek redeneer my in 'n plek in waar ek nie kan glo wat God sê nie, want dit is te onlogies. Dit is te onlogies. Hatek van al die bome mag eet en hierdie een boom mag ek nie eet nie. Dit is meer logies. Ten minste gee vir my, gee die slang vir my 'n logiese redenasie. En vir die eerste keer maak iets dalk 'n bietjie sin. <laughs> As ek so na die saak kyk soos wat die ou slang na dit kyk. Maak daai maak dit dan om so 'n bietjie sin oor hoekom mense dalk nou nie van hierdie boom mag eet nie. Maar voor dit is daar geen geen goeie verduideliking hoekom ek nie mag eet van hierdie boom van die begin af het God dit geniet en het God besluit ek gaan dit geniet as my kinders net my kan vertrou net as ek iets sê gaan hulle dit doen omdat hulle my respekteer omdat hulle in my glo omdat hulle my liefhet van die begin af wil God dit so gehad So kom ons maak net seker ons sien nie net geloof as 'n ding van ek oorwin die wêreld deur geloof. Ek word gered uit die hel uit. Deur geloof ek word gered van my gemors deur uit te stap. Ek geloof gee vir my deurbrak uit die gemors in dit wat reg is. Nee, wanneer alles reg is. Wanneer alles perfek was, toe alles perfek was. Was geloof nog steeds deel van die pakket? En was dit vir God? seën dat sy kinders in geloof sal wandel met hom. Maar tu die geloof verkeerd gaan en ek glo die woorde van die vyand, toe sien ek dinge op 'n ander manier en toe word ek skaam. Want toe staan naaktheid, toe staan dit, toe moet ek wegkruip, toe moet ek al hierdie ander goedjies en kom al hierdie ander goedjies in. Maar God ons dit is brakkie. Ons praat oor Hebreërs 11, ons begin daar. Dan sê, kom ons begin. Interessant dat met hierdie vyf punte, hier's vrugbaar vermeerder vul die aarde onderwerpte dit heers oor dit. In Hebreërs 11 en Hebreërs 12 hanteer Paulus presies daai vyf punte. Maar ek begin by geloof. God het hulle geseën en vir hulle gesê en hulle kan net doen wat God sê as hulle die geloof het dat wat God gesê het is reg en dat ek sal kan doen wat God gesê het want nou God iets van jou verwag God iets vir jou sien my bot my sussie sal God altyd vir jou die vermoë gee om dit te kan doen glo dit so glo wat God sê dat that that's the final say God sê dit I believe it that says it né DL Moody wat dit gesê het right Kom ons gaan aan. Ons sien Henog is vrygbaar. Sien in Hebreërs 11 vers 5. Net nadat hy deur die geloof is Henog weggeneem om die dood nie te sien nie en hy is nie gevind nie omdat God hom weggeneem het. Want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het. Da was 'n getuienis dat hy God behaag het. My broer, my suster en in die Skrif sê hy daar so in Genesis en Henog het met God gewandel. Als dan in die hemel het hy met God gewandel vir 300 jaar en toe sy weggeneem. Deuilik bietjie lank. Maar hy sê spesifiek en Henog het met God gewandel. Wat was die aanvanklike ant, ant, mandaat? God het hierdie Hy het van Eden gegaan en hy wou met Adam wandel. Hy wou met Adam vir 'n stappie gaan. Net met hom wandel en dit geniet om met sy kind te wandel. Om met die een wat hy geskaap is wat na sy gelykenis en na sy beeld geskaap is om saam met hom te wandel. Hallo en iemand dat na die sondeval hierso vind God iemand hiernog. Maar daar's so intimiteit tussen in hemel en aarde. En dit wat daai vrugbaarheid beteken, het beteken nie eers sinsit kry 100 kinders nie. Hallo? Wees vrugbaar beteken na so vrugbaarheid dat dit wat in die hemel is, dit word ontvang op die aarde. Let it be done to me according to your word. Laat dit met my wees volgens u woord, sê Maria, né? Nee? Mag jy vandag vrugbaar wees want God gee vir jou die opdrag om vrugbaar te wees met die saad wat uit die hemel en kom. Met dit wat God vir jou uit die hemelheid het dat hierdie woord lewend word in jou. 30 tot 600voudige vrug. En daai vrug gebeur net. Dis nie jy wat dit veroorsaak dit is God wat dit laat voortkom in jou lewe nie waar nie? Fluite is in die hemel en aarde bring kwaliteit verhouding waarop ons bid soos in die hemel so ook op die aarde. Nuwe Testamentiese kerk en basies eerste groot gebod. Jy moet die Here jou God lief hê met hele hart, hele siel, met hele verstand. Dit het te doen met 'n vrugbaarheid. Dit het te doen met 'n intimiteit. Vrugbaarheid van uit 'n plek van intimiteit word iets gebore. Nie waar nie? So in daai intimiteit is daar 'n 'n bewys van vrugbaarheid in jou lewe. Mag dit so wees. Staan in die grootste gebod wat God vir jy het. As jy met die eerste opdrag moet moet aangehoorsaam wees wat na jou toe kom deur God jou Vader. Nadat hy jou geseën het, as dit wees vrugbaar. Wees intiem met dit wat ek vanuit die hemel vir jou gaan gee. per nummer 2. Van meerder. Noag, wat sien ons, ouens? Wat sien ons hierso? As ons nou gesien het net na vers 6. Dit vers 5 praat van hierdie geloof het hier nog. En dan verduidelik hy in vers 6. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Hy wat na God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat ons ons het daaroor gepraat. Na vers 7. Hierdie geloof het Noag. Dit was die tweede opdrag Noag toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het aangaande wat nog nie gesien was nie met eerbiedige vrees met eerbiedige vrees. Daar was 'n man en hy het God voluit voluit gedien. Het uit die ark gereed gemaak tot redding van sy huisgesin waartoe hy die wêreld veroordeel het en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid volgens die geloof. Vermeerder Wat sien ons? O, hy is alles op een slag. Daar sê vrug van die Heilige Gees en in Jesus Christus wat sien ons? Liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, getrouheid, sagmoedigheid, vriendelikheid, goedheid. Dis die vrug van die Gees. En Johannes 15:5 sê sonder God kan ek niks doen nie. Maar resente ek hier sê, dan sê jy wat jy sonder God klom sonder God kan doen. Jy kan 'n klomp goed vanuit jou vlees doen, vanuit die gamorf, vanuit die god van die wêreld, die satan kan jy doen. Maar ek en jy besluit om te sê, ek kan nie. Nie net ek sal nie, ek kan nie iets sonder God doen nie. Dit is nie uitre die kwessie. Ek kan dit nie doen nie. Nie net ek mag nie, ek sal nie Ek kan nie want God het gesê dis nie hoe dit werk nie. God het gesê bly in my. Laat my woord in jou bly en jou en jou, jy jouself in my woord. Bly in my en jy sal veel vrug dra. Dis te doen met vermeerder wat maar wat gebeur. Hier's 'n vermeerdering. Hier's 'n vermeerdering in en in die in die volk op aarde, die mense op aarde vermeerder. Maar God het 'n vermeerdering wat hy soek van 'n goddelike geslag, van 'n geslag wat hy kan geniet vanuit 'n volk, 'n mensdom wat hom sal liefhê en wat hy hulle sal liefhê. En hiersou word 'n godelose geslag gebore. Wat net met hom spot. Hiersou word 'n geslag gebore wat nie volgens die mandaat is wat God gegee het nie. Die tweede faset, gees vrugbaar vermeerder. En God was jammer dat hy die mens gemaak het. Maar hy het 'n man gesien. En hy sê in die skrif in Genesis weer een sê hy, en Noag het met God gewandel. Amazing. En Noag het met God gewandel. En mag dit so wees van my in jou lewe. Want wanneer ek en jy sal wandel met God, dan sal ons op die punt wees om vrugbaar te wees en met 'n oop hemel, 'n oop hemel om te ontvang wat uit die hemel uit vir ons kom. Mag ons met God wandel sodat ons sal verstaan dat wanneer dinge vermeerder om my, dit is eintlik gemors dat ek by God sal staan en God sal vir my 'n patroon gee, wie hom daai ark te bou, nie my om my te bewaar van die wêreld nie, maar om vir my deurbraak te gee vir 'n toekoms wat fantasties kan wees. Want in daai ark is vasgevat God se droom vir 'n goddelike, godvreesende nasie. En God wil jou so saamvat. Hallo? In 'n toekoms in wat groot kan wees vir jou. Maar die sleet was en nog het met God gewandel en hy het God gevrees nie bang weghardloop nie maar respectvol God gehad. Wandel met jou God en jy sal van die een na die ander deurbraak gaan dat jy nie eendag voor God staan en ja jy gaan nie eendag toe. Dan God sê ek het jou geseën om soveel te doen. Ek het jou geseën om vrygbaar te wees. Ek het jou geseën om met dit wat jy het te vermeerder. Ek het jou geseën om die aarde te vul met dit wat jy glo, met jou gebed, met dit wat jy wat jy kon uitspreek en nasies kon mee seën om 'n impak te hê in nasies deur dit wat jy sou kon bid. Een van die 20 maniere in hoe jy kan die aarde vul. Ek het jou geseën om daardie gemors wat jy jouself aan onderwerf het. Ek het jou geseën sodat jy dit onder jou voete kon sit. En as 'n oorwinnaar kon stap en nie 'n produk van jou omstandighede nie. Ek het jou geseën om te heers op aarde. Ek het jou geseën om in 'n plek in te kom en in my naam die finale te he. sê dit. Ek het jou geseën dat jy in daai boot sal staan en ek verby sal stap en jou aan die ander kant kry van die storm. Hallo? Maar toe jy toe hulle gevrees het en ek, ek hang hom hieso uit toe hulle gevrees het die disippels toe dit Jesus in die skeipt geklim en die storm stil gemaak hy wou nie inklim nie hy was op pad verby hulle staan regtig in die skrif ons het dit gepreek ook hy was op pad en toe hy toe hy sien hulle stres toe gaan hy nader en wat sê hy vir hulle julle klein gelowiges omdat hulle gestres het. Nee. Hy het hulle sy naam gegee. Hy het hulle autoriteit gegee. God sal in jou boot inklim. As jy nie verstaan hoe hy jou gesien het om te heers nie, om te heers oor die storm en vir die storm te sê in die naam van Jesus wees stil. En as reg en jy dit nie reg kry nie, sal hy in die boot klim in namens ons dan die storm stil maak. Maar hy wil hê ek en jy moet verstaan hoe om te heers oor die storm. Hoe om te heers oor die storm. Hulle gaan daaieno ontel. Amen. Daar nou, sê. So as ons hier so na, na kyk vir meerder. Daar's verhoudinge wat akuraat moet wees. Da' kan nie 'n goddelose vrot geslag na vore kom wat God spot nie. Nee. Daarom as As daar 'n geslag is wat God liefhet, dan sal hulle hulle naaste liefhet soos wat hulle hulle self sal liefhet. As daar 'n geslag is wat God met kwaliteit skoon mooi liefde liefhet, dan sal daardie geslag mekaar met 'n kwaliteit skoon mooi liefde liefhê. Dit sal mooi wees hoe botties en sissies mekaar liefhet. Dit sal mooi wees hoe daardie persoon homself liefhet nie met selfsugtige liefde nie maar 'n Godtype liefde. Dis die geslag wat God soek. Dis waar hy wil woon. En daarom ja, mag dit ek en jy wees wat saam met God wandel en soos saam met hom wandel sodat môre is geslag gebore kan word wat ons sal eer. Dier dit wat jy evangeliseer deur jou lewe, dier dit wat jy praat, dier mense wat jy na die Here toe lei, deur jou getuienis, deur jou uh betrokkeheid by mense. Dat jy betrokke is by mense. En as jy nie was nie, vat net 'n deste uit nie met telefoonboek en jy het hulle mos nog, né? Bel hy 1 en 2 3, kry 'n klomp nommers, waak al kry 'n klomp nommers en bel mense en bemoedig hulle. Hallo Maar kry iemand in die hande om te bemoedig in die naam van Jesus. Jy sal dit nie glo nie, maar hy gaan dit regkry. Mag ons so 'n Godvreesende nasie voortbring deur ons lewens, soos wat dit God se droom was. Daar's hy, dit was nommer 2. Na dit vul die aarde Abraham. Net die volgende vers. Nadat hy gepraat het oor Noag en die ark, GA 1 verse 8 Hierdie geloof het Abraham toe hy geroep is gehoorsaam weggetrek van die plek wat hy as sy erfenis sou na die plek wat hy as sy erfenis sou ontvang. Interessant dat Paulus in Hebreërs 11 presies volgens hierdie mandaat Voorbeelde vir ons gee. En onthou Hebreërs 11, as ons kom by Hebreërs 12 sê hy, terwyl ons hierdie groot wolk van getuies rondom ons het, terwyl ons al hierdie manne van geloof het oor hoe hulle deurbrake gekry het, hoe hulle met God gewandel het. Daarom laat ons die las aflen in die sonde en met, volwar, hou, met volharding hart loop die wedloop wat voor ons is. Wandel saam met God. Laat ons Wandel, virty van die vertoning sê, laat ons dan wandel. Maar op hierdie manier moet ons wandel. Laste aflê sonder wat ons omring. Hoekom? Want ons het hierdie wolk van getuies rondom ons wat ons aantreer. Ons het hierdie getuienis van mense en hoe hulle met God gewandel het. Daarom kan ek hardloop, ek kan wandel saam met God met die oog gefestig op hom, die leidsman en die volëinder van my geloof. Vers 2 van Hebreërs 12. Maar hoofstuk 11 is al hierdie voorbeelde, maar hy begin met hoe God ons geseën het met geloof. Hoe God ons geseën het om hom te sien. God will bless you to bless him. Is ons met mekaar. God het jou geseën sodat jy hom kan sien. Want dis wat hy wil hê. Hy wil jou geniet en hy sal dit so organiseer dat jy jou kan geniet. As jy weet wat hom hierdie blessing te doen. Waarom hy jou bless. Wat hom hierdie seëninge te doen waarom hy jou seën. En interessant dat hy dan sovat elke fasette van hierdie mandaat met voorbeelde van voorbeelde van manne en vroue van God wat met God gewandel het en hoe hulle hierdie mandaat wat God gegee het in Genesis 1 begin uitleef het. Hierdie mandaat wat voor jou en wat vir my staan. Al wat ek moet omseis. Verkondig die blye boodskap met voete, by die woord bring en die aarde in besit neem. Josua 1:3. Ons gaan maar verder aan. Die skrif praat ook van dat ons dat die skrif sê hoe lieflik is die voete van die wat die evangelie van vrede bring. Neem die aarde besit. Vul die aarde met wat? Die aarde sal vol word met die heerlikheid van God. The earth will be filled with the glory of the Lord. Wat op jou lewe is. Wat jy bid, wat jy spreek. Verkondig die blye boodskap met voete wat die woord bring en die aarde besit neem. Elke plek waarop jy jou voet trap, gee ek vir jou, sê God vir Josua. Toe Jesa die belofte wat aan Abraham gegee is van Kanaan. Toe sê nageslag nou gaan en hy neem daai land in besit. Sê God daar waar jy gaan, gee ek vir jou want ek het dit aan jou beloof. Want ek het dit aan jou beloof. God het aan soveel aan jou beloof en ek vra loop jy in daardie plek en neem jy in besit wat God vir jou gegee het? Neem jy in besit wat God vir jou gegee het. 'Cause what a waste of a life. As God vir my soveel gegee het en ek neem dit nie in besit nie. Ek sit eerder in 'n goeie tantrum in die in die woestyn. As om in te gaan met dit wat God vir my het. Maar as jy nie met 'n geloofsopenbaring kan ingaan nie, dan gaan jy maar sterf voor eerder in die woestyn. Jy kan nie ingaan nie want jy het geloof nodig jy het geloof nodig met elkeen van hierdie fasette deur die geloof het hierdie een deur die geloof het Noag deur die geloof het Abraham deur dit wat God geniet God is geseën deur geloof dit behaag God God geniet dit God het dit geniet toe Noag dit op so 'n manier doen. God het dit geniet toe Abraham dit op so 'n manier doen. God het dit geniet toe jy nog dit op hierdie manier doen. Want dis hoe God dit geniet. Wanneer ek in geloof net glo wat hy sê en dit doen. vir hom te geniet. Maar hy sal organiseer dat jy verstaan dat hy dit geniet en hoe jy dit saam met hom kan geniet. Amen. Amen. Al is daar intimidasie, al spot hulle vir Noag, al dae jareder, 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 jare, wat hy die ark ding bou. Hieso, wat nie eens langs die see is nie. Kom ons vat vir die moedigheid met ons geloof, die groot opdrag. Aan mense gee alle gesag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, gaan deur die aarde, vul die aarde. Wat wou Wat wou die mens dan doen? Soos wat die vyand wou kom en weer eens die mandaat wegvat deur te sê nee, kom ons kom ons redeneer oor God. En nee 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 vermeerder. Nee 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 nee. Goddelose geslag. Daar's 'n man wat God vrees. Val die aarde nee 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 nee. Kry almal bymekaar. Ons bou 'n toring van Babel. Nee, nee nee ons kan nie ons gaan nie met daai mandaat gaan. Nie toring van Babel. Kom ons kyk hoe hoe groot en hoe oulik is ons. sien ons dit span al die kragte saam en ons kan baie dinge doen. By ons daar buite kan baie suksesvol wees met 'n klomp goed. Maar as dit nie 'n God se mandaat is nie, sal God die verwarring bring. En God bring nie verwarring nie, die duiwel. En sê Here bring asseblief 'n verwarring in daardie fasette van my lewe. Daar waar ek iets so besig is om te bou wat suksesvol lyk, maar is eintlik 'n toring van Babel. Stuur die verwarring in daardie area van my lewe asseblief Here. En baie van ons sit baie keer in frustrasie. En ons is verstreerd met God, dink ons bestraf die duiwel, <laughs> maar die duiwel is nie eens betrokke nie. Maar die Here bring die frustrasie vir jou om te verstaan wat jy bou is nie van hom af nie. Daardie ding gaan in mekaar val eendag. Hallo? En hy bring die frustrasie sodat die mense moet skatter en die aarde sal vul. En die aarde sal vul. Maar elke keer met die volgende faset van die mandaat wat God vir die mense gee, gooi die vyand eers hierso iets in. Gooi iets in om seker te maak dit gaan nie gebeur nie dit sal nie gebeur nie nee meneer Noag bid en sê Here alles wat nie van U af is nie, laat versuip alles wat in hierdie kop is idees en goed wat ek doen laat dit versuip laat dit vrek sodat net dit wat van U af is deurgaan dan vul die aarde nie Here alles waar ek waar ek besig is om 'n ding te bou maar ek goed hou dit goed vir myself waar ek eintlik dan die geld gierigheid nader aan. En in hierdie goed wat ek vir my bou, en ek gee die Here die eer. Met wie hy my gesien het. Maar dit waarmee hy jou sien, wat 'n impak het dit daar buite? Hoe vul dit die aarde? Jy het nie al die ding nie, jy het nie al die geld nie. Ja, jy het die vermoë om te bid, soos wat ons gesê jy het. Jy het jy tyd om die woord te spreek oor nasies. En daar wil jy môre vir iemand iets kan gee die geld kan gee vir kosbakkies daar vir daardie bedieninge vir ons dat ons dit kan gaan uitgee dat ouens dit kan uitgee daar's ouens wat honger lê daar's ouens wat honger lê vul die aarde met die goedheid wat God in jou gesit het of laat dit 'n vloek word in jou lewe moenie dat God se seën 'n vloek word in jou lewe nie Julle het jy daai seën vat in jou eie lewe vervloek. What a waste of a life. Dit kan nie so wees nie. Amen. So ons het die grootste gebod en die tweede wat daarmee gelyk staan en hierso met punt 3 het ons die groot opdrag wat God vir ons gee wat ons sal sien. God sê vul die aarde en hy soek 'n man en Genesis 17 vers 1 kan jy daar byskryf julle wat mos nou mooi skryf en hoet jy sê vir Abraham wandel voor my aangesig en dan sal jy opreg wees want ek vra jou my boodmesis hoe is jy vandag opreg nou sê wees opreg kom ons sien so reg as jy vir my sê moenie vloek nie dan weet ek konkreet ek mo sekerre woorde is uit moenie steel nie sekerre woorde is uit maar dan nou sê ek vir jou wees opreg Daai at jy is glo hy's opreg. Daai soos hy uit bommer, hy glo hy's opreg. Hallo? Maar daar's 'n opregtheid wat van God afkom wat jy net kan kry as jy saam met God wandel, saam met God wandel. Abraham, wandel met my. Dan sal jy opreg wees. Dan sal dit wat jou gebed is, akkurate wees. Dan sal jy hoe jy my aanbid, sal mooi wees. Dan sal dit wat jy vir my vra mooi wees en volgens my wil wees. Daar's baie ons wat opbreg is en dan vertrou hulle God vir sekerde dinge en hulle kry seer. Daar's baie ons wat uit 'n kerk sal gaan, hulle is daar buite, hulle is meer bitter as wat wat die ander ons was is wat nog nooit in 'n kerk was nie. Daai ons is meer bitter teenoor 'n kerk. Maar baie hier is dit ook te doen met. Ek het opreg bedoel toe dit wou doen. My hart was reg voor die Here. Uh, die Here ken my hart. Uh, wanneer jy duisendie hoor, dan moet jy weet hoe oh, oh. ons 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 harte moet reg wees voor God en die Here ken my hart en baie keer is dit dalk 'n probleem. Nie vir dit om my hart ken. En ek nie my hart ken nie. <coughs> Dis hoekom Dawid so veel keer sê, toets my tut my ken my hart. Dis Here, kyk wat ghat hier binne en dan sê u vir my. Sê u vir my, want as ek hier ken, die hart is die mees misleidendste, sê die skrif. So as ek hier kyk, ek gaan mislei word deur dit wat hier binne is, nie deur die duivel nie. Maar Here, vat my hart, want ek het hom vir u gegee. Vat my hart en wys vir my. Wat is mooi wat u aangaan? Wat is nie mooi nie? Dit is ons met mekaar. Hoe het ons nou by hierdie punt uitgekom, netjie? <laughs> ons is ons met mekaar, vanuit hierdie plek met 'n akkurate hart moet ek gaan en ek moet vat dit wat God vir my gegee het, ek moet die aarde vul. En hierso van ja hier moet dit 'n kanaal wees van dit wat uit die hemel uitkom. Dit moet gaan, dit moet gaan. Jy kan dit nie vir jouself hou en jy stil. As jy die vermoë het om te bid, dan sekerte tyd met sekerre gebede wat God van jou verwag om te bid vir mense, bid vir die stad, bid vir die land, bid vir nasies. Doen jy dit nie, steel jy van daai nasies. Moenie dit wees nie. Want daar's gebeure, daar's kwaliteit wat in jou is, daar's goud wat in jou is wat daarso moet uitgaan. Jy moet die aarde vul met wat in jou is, klaar. Dis 'n opdrag, klaar. Klaar. Sien jy wat? Nee. Wat. Rudolph pa gesê, klag gepraat. Nie julle pa's nie. Nê? Nee. Ons nee, sê mooi gepraat my kind. Dis wat julle pa's gesê het, ek verstaan. OK. Goed. Volgende punt. Waar gaan ons nou? Onderwerp dit onbeverd dit as ons kan verder kyk dan sien ons in hoofstuk in hoofstuk 11 van Hebreëus word al hierdie voorbeelde gebruik van hoe hierdie manne dit gedoen het en hulle tat gedoen. Ek weet nie of ek dit nou als nou moet lei le le lees terwyl hulle van die van die tyd nie. Uh, in die geloof het hulle almal gesterwe sonder enige belofte te ontvang, maar dit was geloof gewees. Hulle het ver, verlang na iets wat beter is, 'n stad wat uit die hemel sal kom. Is ons met mekaar? Wa, ja, sê. Muur van Jerigo het geval, rooisie het oopgegaan. Al hierdie goed het gebeur alles deur geloof. Alles deur geloof. Dan sê ek wat sal ek nog meer sê want die tyd sal my ontbreek as ek van Gideon, Barak, Samson, Jefta, Dawid en Samuel en die profete sou verhaal. Dit was almal wat met 'n statuur geloop het, so seuns van God, daar waar hulle beweeg het. Daar waar hulle beweeg het, het dit wat nie van God af is was nie, moes onderwerf. Wat hierdie geloof koninkryke oorweldig het. Want hulle het met gesag gestap, so seuns van God. En so sê ek as die skrif sê onderwerf dit beteken dat waar jy beweeg met koninkryke skit. Moet koninkryke geskit word. Ons is nog steeds besig in Hebreërs met onderwerp. Geregtigheid is uitgeoefen, die reg vanuit die hemel. Beloftes is verkry. Bekke van leus is toegestop. Verloop rond soos 'n brullende leeu. Daai bekke van daai leus is toegestop. Die krag van vuur is uitgeblus. Die skerpte van die swaard is ontvlug. Krag uit swakheid ontvang. Dapper gewees in die oorlog. Lees van vreemdes op die vlug gedryf. Vroue het hulle dodes deur opstandin teruggekry. En ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie om 'n beter opstandin te kan verkry. Dit was seuns van God. Dit was manne en vroue wat verstaan het onderwerpe die aarde onverwerp al hierdie robbies wat nie van God af is nie daai goed moet onverwerp word ander het weer die proef van bespotting en geeslinge deur staan ook van boeie en gevangenes hulle is gestenig in stikke gesaag versoek hierdie swaard vermoor hulle het rondgeloop in skafvelle en in bokvelle hulle het gebrek gelei hulle is verdruk mishandel die wêreld was hulle nie werd nie Hulle het in die woestyne rondgedwaal en op berge en in spilronke en skere in die grond. Alhoewel hulle almal hierdie getuienis ons die geloof, hierdie geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie, omdat God iets beters oor hulle beskik het. Wat het hierdie tweede helfte gesê? Hulle het so gestaan dat toe die intimidasie kom, hulle is nie onderwerf aan dit nie. Toe Daniël kos was nie hê dit nie kan maar met hierdie gemurmureer en geonderwerp aan hierdie omstandighede deur te murmureer nie Hallo Toe wat daar intimidasie was en <coughs> tot in stukke gekap is wat ook al daar gebeur het en sê hierdie is 'n aardse tentwoning maar dit gaan ons nie terhou nie want ek sien daar is iets beter wat God vir ons het Die tyd wat ek hier op aarde het ja God was in beheer van my lewe my tye is in sy hand my tye is in sy hand sê die skrif. So die geleentheid wat wat ek vandag het, het ek 'n geleentheid om in geloof te leef. Hierdie geloofswandel van van die dag van arm in perfektheid in volmaaktheid wat ek op aarde gekom het, eindig die dag wanneer ek sterf en God in sy volheid kan sien. Maar terwyl ek die geleentheid het hier op aarde om God te sien, Op 'n sekere manier, dit is deur in geloof te wandel. Kom ek kom ek vat hy. Hoe kom ek vat dit? Geloof weer eens dat hy in stukke gekap is, dat hierdie ding gebeur. Dat daar iemand gemartel is, dat daai klomp verbrand is. Daai die die romeine wat die klomp gevat het, die Christene en en ja, as hulle bymekaar gesit het om gebrand te word. Dat hulle bymekaar gestaan het en hulle lied begin sing. Nou weet jy, jy het nog daaroor gepraat, dink ek. Kan jy ontel? wat hulle net 'n lied begin sing het terwyl die die plek, die altaar aan die brand gesteek is waar hierdie klomp Christene vasgemaak is. En drie mense het dit nie meer begin doen nie want dit was te boring. Want die en die klomp Christene het nie rondgehardloop. Toe die leeus ook uitgestuur is. Hulle het die Here aanbid. Toe die leeus kom om hulle te vasgryp. In 'n dubbelstadium was dit vir die klomp Romeyne te boring. Maak dit vir die duiwel te boring raak om jou aan te val, want jy gooi nie meer tantrums nie. Hy kan net sit terugsit en kyk na die movie en sy popcorn eet terwyl hy kyk na jou wat soos 'n clown te keere gaan met al jou tantrums en jou dit en dan voel jy emosies so en dan sien jy af en dan gooi jy jou tantrum en dan verander jou gesig en dan is jy weer op en dan is jy weer bly en dan is jy weer dit en dan is jy weer dat. Maar Soos wat hy die goedjies vir jou gooi. So reageer jy en jy geniet dit. Of dit raak van boring. Want jy hou net vas in hierre, jy loof hom net jy. Jy staan hom maar net vas, myne here en sê nog steeds jy's lief vir hom en jy eer hom en jy doen dit nog meer as ek as die duiwel jou goed op jou gooi. Dan staan jy, sta jy nog meer op sy woord en dan sê jy nog meer dat jy's lief vir hom. He's really getting boring with this guy. Hallo <laughs> maak dit sou vir jou en my seuns van God Ons praat van wandel nè Hierdie is die vierde punt Waar hierdie Romeine 8 vers 14 sê En die is die seuns van God wat deur die Heilige Gees gelei word Those who let by the spirit they are the sons of God Die wat saam met God wandel is die seuns van God Ek wou my sussie gaan doen 'n studie oor wat beteken hierdie ding van wandel met God. Walked with God. And he walked with God. Jy nog het gewandel. Noag het gewandel met God. Abraham wandel voor my aangesig, jy sal opreg wees. Seuns van God, wandel deur my gees, dan word jy genoem 'n seun van God. Dan word jy genoem 'n seun van God. En aan die einde van die dag heers oor dit Kom ons gaan aan. Eers met onderwerp. Daar's iemand daarbo. Nico Golfriet. staan met die wapenrusting van God. God stel jou in staat om die aard te onderwerp. Hy gee ons sy wapenrusting, né? Nee? As jy vorentoe kyk, as jy vanaaf ver af kom dan dan sien jy God se swaard, God se borswapen, God se skoene, God se helm, God se skild, God se spies dis wat die vyand moet kan sien. En alles gaan oor die woord. Amen. Waar is jy man? Jy sit in hemelse plekke saam met Christus Jesus sê Efesiërs 2. Van uit daardie plek onderwerp jy dit wat nie van hom af is nie. Jy's nie in 'n situasie en vra eers vir die Here hulp nie. Jy sit saam met hom in hemelse plekke en jy kyk af in jou situasie. Jy kyk af na jou intermediasie. Sien eers wat God sien en sien dan die vyand. Sien eers wat God sien en sien dan die vyand. Hallo, verklaar oorwinning op alle vlakke. Mien as die Here jou soos Gideon genadig moet wees en dat jy daar na die vyand hier in die aand moet, moet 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 gaan om te hoor selfs die droom wat die vyand gehad het. Die vyand het gedroom dat hier kom nag. Die vyand het gedroom dat hulle gaan verloor met Gideontjie dis epaar maniges. Hallo. As jy dan nie wil sien nie, kan die Here dit in sy genade organise vir jou om te sien hoe stres die wêreld oor jou. Die wêreld stres oor jou, maar ons verstaan dit nie. En as ons dit nie en omdat ons dit nie verstaan nie, kan ons nie in geloof uitstap met God se woord van 300 manne. Ons is net 300. Ons is nie die 300, hoeveel 30000, né? Ja, ons is nie die 30000 nie, ons is nie die 3000 30 nie, ons is 300. Hierdie 300 mannetjies en hulle is nie eens oordentlike vegtertjies nie. Moet hulle nou, moet hulle hierdie ding doen met hulle swaarde nee, nie, nie sit, en hulle moenie daai goedjies eenkant sit, hulle moet die potte en die panne gryp en fakels. En daarmee gaan ons na die vyhand toe met die kombuis se klomppotte. Sjoe. praat van dis tyd vir die slangetjie om vir jou te kom sê dat daai boom van kennis wel goed in kwad. Hoekom het God so gesê? Soos wat hy 'n slangetjie vir Eva gesê. Hoekom het God so gesê? Margiero het verstaan wat God gesê het. Want God het gesê ek se dapper held. Aanlyk dit geklik of voel ek nie soos 'n dapper held. Nie. My broed my sussie en hierso sit jy en God sê jy's 'n dapper held. Al voel jy jy't gefaal, al voel jy jy't misluk met sekere dinge in jou lewe. God wat hy oor jou spreek, dis wat jy glo. Jy's 'n dapper held en held hier na seën van God. Kan jy sê finale sê in 'n situasie inbring? Dan sê God vir jou slaan die panne en en blaas op blaas op hierdie rampsweringe en dan gaan, gaan, gaan jy van sterf. Dan gaan jy dan gaan jy van oorwin. Hoe gaan die vyand oorwin word? Die Here het voor dit gesê, "Dan gaan die vyand so maak en dan gaan die vyand so maak en dan gaan ons dit doen." Daan... Nee, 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 gaan kyk maar daar's so dan die boek Josua. Die Here het nie noodwendig gesê presies hoe al die dinge gaan gebeur nie. O, nou verstaan ek. Nou sal ek dit doen. Nou sal ek rondom aloop. Want dit is nou mooi duidelik uit ingestipel wat gaan gebeur en hoe ons die vyand gaan oorwin. Dit is skriklik vir Gideon. Ek bedoel vir die 300 wat saamkom om dit moet doen, maar dit is manne wat net besluit. Ek vat die woord wat daar is en dis dit, dit. Gideon besluit dit wat God sê, dit wat daar kan doen. Dit is wat daar kan doen. Dit is 'n seën van God dat wat God sê, that goes and nothing else nasting anders. Van op en resting is alles oor die woord sit met die statuur wat jy het. My moet my susters wanneer jy in situasies kom. En dit gebeur dat jy o, moet ek sê. Jy sit inkomende in krisis en jy sê Here wat sê u vir my? sterre God gaan altyd daar wees en moenie veroordeling vat as ek nou dit vir julle die volgende sê nie. Maar in 'n sekere sin, soos met, kom ons noem dit maar dagwoorde, is daar sekere goed wat God vir jou vooruitheid wil sê wat gaan gebeur. Dis wanneer die vyand nou wil aankom en hy het 'n plan. Dan sit jy al klaar daar en kyk voor. Want hier het hy, hy my plannetjie hier. Hy wil nog op die plek kom vir wanneer jy daai aan daar aankom, dan gaan hy jou met hierdie stryk vang. En toe wil inkom om die struik vir jou te stel. Dus jy sê klaar da. Hoe dit gebeur. Onie God het vir jou gesê. En jy kla gebid. Op 'n stadium toe ek Bloefontein moet kom en en Bloefontein moet kom studeer en toe nou by die Bybelskool. En ek het die beursitraks moes afgewerk het en dis toe nou net klaar afgewerk daar in Pretoria en ek vra vir die Here, Here, hoe gaan dit gaan in Bloefontein? Praat met my oor wat gaan nog gebeur. Ek weet wat ek moet doen, maar wat gaan gebeur? En die Here wys my skrifte van van God waar hy nou aan die Here gesteek is en dit en dan dan. En ek kom uit basies dat die Here sê ouens gaan my aan die rug steek. O. Oh, en die Here sê hoe gaan jy reageer? En dan moet ek al klaar besluit om ook hulle te vergewe. Maar ek weet nog nie erself wat gaan gebeur nie. Maar die die Here sê dit gaan gebeur. Komblu Bloemfontein aan. Ons het 'n uitrekking by 3 3 uh, 300 ehm um, army oudtjes daai tyd toe almal nog moes army toe gegaan het. En uh, 'n klomp Bybelskoolse studente sou saam met my dit gedoen het. En hier op die nippertjie is al niemand nie. En as dit net ek ek wil nie vertel nie, nê. Nee. As ek vertel jy maak of jy het dit nie gehoor het nie. OK. En dan Ja, op die ander sit net ek en hierdie 3000 ouens. Nou om te kdrama doen. Ek het hom gedoen, Bock staan sonde. Jy drama of 2 of 3 gedoen. Ek het 'n lied of 2 gesing. En uh so 'n paar wat die ouens moes saam sing. Ek onthou, hulle het nog so ek het 'n lied begin. En uh ek dink dit was toe eenvoudige eens was ehm um, O Heer my God aan moet ek jy ja, daai en uh my oë se swalf ek het hulle laat staan. Ek sê die wat nie respek het vir God nie, kan julle asseblief sit. As julle wil mompel, die wat uit hulle harte besluit. Ek gaan vandag respek hê vir God wat wat regtig wil sing, sing. Ek was 100 vleis, toe daai 3000 wit volle bors daar begin sing. En dit was 'n fantastiese uitrek Maar toe na die tyd wat het gebeur dat hierdie klomp nie na my toe saam met my wou uitering gaan nie. Dis die hele Bybelskool. Hier kom ek aan by die Bybelskool. Dink jy kom jy aan by die Bybelskool? Jy het jou nou vrek gewerk om al jou skuld weg te kry sodat jy Bybelskool toe kan kom. En kom jy in die hele Bybelskool, al die studente is hier, een of ander leier of twee of drie. 'n Klomp robbies vertel oor my en nie een wil selfs ondersteun. Dis tyd om te oordeel. Of oor hoe verkeerd hulle is en hoe reg ek is. Hallo. Van hoe ek rondloop van kerk na kerk en en nikommet het is by 'n plek nie, maar intussen weet ek ook by die koffies op gedien het so 5 aande of 6 aande elke week vir 'n jaar en 'n half wat ek daar was. En God het my voor die tyd gewaarsku en gesê: "Gaan jy vergewe?" wanneer dit gebeur gaan jy hulle oordeel wat ek moet moet uitsorteer voor die tyd sodat ek as 'n oorwinnaar kan instap in daai situasie en nee h ja nee jy het my gewaarskei nee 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 dis vrot hallo as julle met mekaar nou sê wat sê ons van mekaar En toe nou ja op 'n stadium na 'n Oudtwilns Raadsvergadering het. Die een pastoor na my toe gekom en sê: "Weet jy, ek dink daai domus regtig lief vir jou." Dit was toe nou die apostoliese leier wat my my geestelike pa was. Hy sê want almal het van hom gesê, daai Kornelius. Daai het gesoek en hy sê glo nie een van julle nie. <laughs> maar wat het ek? Die Here het daai vir gebou. <laughs> die ander hy 4 gebou dat ek nie na inkom nie. Dat jy net met my <laughs> na dat dit baie goed gegaan het, baie sukses en dinge gebeur het in die aami en die Here groot dinge gedoen het. uit die 4 mag gebou. Dat oor wie se naam gaan dit gaan. So wees maar versigtig. God kan 'n frustrasie oor jou bring want hy wil jou laat opstaan en wie jy is as 'n seun van God. Jy is 'n seën van God nie as gevolg van jou sukses nie. Jy is 'n seën van God nie as gevolg van jou sukses nie. Jy is 'n seën van God omdat jy gelei is deur die Heilige Gees, omdat jy saam met God wandel. Hallo. Omdat jy saam met God wandel. Dawid dit wat hy vir jou het. Laaste een. Nummer 5. Heers daoor. Koningspriesters vir ons se God. Openbaring 5, 10 het vir ons gemaak, hy het ons gemaak konings en priesters vir ons se God en Here. Openbaring 20 ook dieselfde. Dis 'n die ewige posisie en statut saam met die koning van konings en die hoë priester met priesters. Hy is die hoë priester en ons is priesters. Hy is die koning van konings en ons is konings. As jy Skrif sien, hy's koning van alle konings. Dan is dit nie net te doen met al die wêreldse konings, ek sê al die duiwelse konings, hy's koning oor hulle nie. Nee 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 nee. Daar's 'n konteks van hy is koning oor ons as konings. En as mense na jou kyk as 'n koning, moet hulle verstaan jy het daardie gesag. Jy praat nie vanuit jouself nie. Das nog 'n hoër gesag oor die woorde wat jy het. Jy praat met gesag, maar Jy kom vanuit 'n plek waar daar er nog meer gesag is. Wie is die een wat jou gestuur het? Wie het jou gestuur om onder 'n plek te wees as 'n koning? Nie net op jou bosveld plaas nie, na 'n liedjie nie. Maar jy's 'n koning daarby instap want jy bring finale gesag. Jy bring finale gesag in daai situasie. So maak seker jy kan jou mond oopmaak. Jy kom nie soos 'n koning in. Jy het die finale gesag hierso en selfs die duiwels kyk na jou en wonder wat jy gaan sê. Want as hy sy mond oopmaak en hy gaan sê wat God sê, dan gaan ons loop. Oh, moet loop. Oor en wanneer nie. Hy onerverb aan die omstandighede. Hy gooi 'n tantrumpies oor sekere goedjies. Hy word teë sy emosies beheer en gelei. Ja, ons kan maar hierso 'n party hou man. <laughs> Dis nog steeds ons plek sy ride wou. In sy ges van die wêreld en die ouens wat mal maak wat hulle wil maak. En jy bid dat daardie jebrak sal kom. Want jy bid. Jy bid so die klein sienjie wat moet sê, Here help my. Ek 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 ek, ek het nie antwoorde nie, want tussen die Here het vir jou die antwoord klaar gegee. Ja, as 'n kind van God moet jy altyd afhanklik van hom wees. Ek praat nou as 'n seën van God. Daar is 'n plek wat jy moet groot word. Daar is 'n fase waar jy moet groot word. Waar jy nie vir die Here gaan bid en sê Here kom borsel asseblief my tande nie. Die Here gaan ongelukkig nie jou gebed beantwoord nie. Here, waar is u liefde? Ek verstaan nie hoekom u nie my tande kom borsel nie. Maar daar is 'n sekere goed wat jy moet verstel is om hierdie gesag op te staan waar die Here vertroue het in jou dat jy weet hoe om jou tande te borsel. Neem jou So maar God mag jou help my broer my sussie dat ons sal verstaan hoe ons konings en priesters die heers en nie ons tyd mors met sekere goed wat ons oor wil bid of nie wil bid nie en geloof staan oor die tandeborsel en dit en dan dat nie maar dit skoon uitkom by dit wat die Here wil hê ons moet kan by uitkom hallo dat dit nie ek so i'm so consumed in my prayer as 'n priester Ek'm so konseumeerd met myself as 'n koning. In die naam van Jesus gaan ek dit kry in die naam van Jesus, in die naam van Jesus. As ek gaan kyk so and in die naam van Jesus en God sê soekie koninkryk. Die res sal volg. Volg die herder. Goed het en gins sal jou volg. Doen dat ek vir jou sê, as ek 'n slegte pa wat nie vir jou sal sorg nie. As 'n kind vir 'n vir 'n vis vra sal ek sal dit sy pa met slangkie, as hy brood vra sal sy pa hom 'n klip gee. Hoeveel te meer ek wat jou volmaakte Vader is. Hoekom kwael jy al julle oor daardie dinge? Wat jy sal aantrek, wat jy sal eet. Los daardie goed vir my. Ek is jou pa, ek is jou God. Maar fokus op wat ek vir jou sê om op te fokus as my seun, as 'n seun van God en stap met daardie gesag as 'n koning op hierdie aarde. Stap as 'n priester met een fokus hierdie is om God te aanbid. Die priester is he's consumed with worshiping God. Die priester verstaan my roeping is om my God te aanbid. My roeping is om God te aanbid and to intercede for the nation to bring the nation before the Lord. Ek aanbid hier vir wie hy is, die Here bring my lewe op die altaar maar ek bring die nasie, ek bring die stad, ek bring my familie, ek bring my vyfhande, ek bring hulle voor die aangesig. Dis jy as 'n priester. Wat weet hoe om te leef in sy teenwordigheid. Priester, leer en laat die Heilige Gees jou leer hoe om te leef in sy teenwoordigheid en nie te leef in jou omstandighede en dan moet die Here dit verander en te leef van hierdie emosie dan moet die emosie verander en dan te leef van die mismoedigheid en dan moet hierdie goed verander en dan te leef van die negativiteit en dan moet die Here kom dit verander <sighs> ernstige priester van God word wat maak is ek wat nie ek gaan my God aanbid Here jy's lieflik jy's looflik is fantastiese God. Ek loof U vir U. So is ah, dis al die al die al die cheap woorde wat jy moet sê in 'n gebed. Cheap vir 'n demoon van godsdienstigheid, ja. Maar jy kan daai jy kan daai woorde sê 3 miljoen keer. Here is lief vir U. Jy kan jou gebed mee dit begin, solank jy leer om jou hart daarin te sit. Solank jy leer om jou hart daarin te sit om as 'n priester God in enige situasie te bewonder. Here's Jesus as 'n priester. Jesus as 'n priester omdat jy leef in die troonkamer, omdat jy leef in sy huis, omdat jy leef in sy tydige wordigheid en staan as 'n koning in die naam van Jesus dat jy vir die Goljatjies kan sê. Wie dit dinges gee vir jou die reg om te in die slagordes van God te kom. En dis alwaaroor Dawid 'n isu het. Al vraag wat hy het is nie hoe kan die Here dit toelaat dat hierdie reus ons so intimideer nie. Sy vras net, "Waar kry jy die katse? Ontekom dit is lach of is van God?" Dis al vraag wat Dawid het. <laughs> julle kyk heeltemal te ernstig na my. Smaar net sodat julle ore opgaan. Uh, oh, julle kreet nie lekker reg nie. OK. Ewige posisie. Ewige posisie in statut. Daar sy leef as 'n koninkry van priesters as die kroon van die skepping. Weereens terug na die mandaat in Genesis 1. God het jou geseën om te leef as die kroon van die skepping. Die kroon van die skepping. Wat het nie ja hier is al die mense en die een wat wat die koning is, word gekroon as koning. Hallo. Hy word gekroon as koning. En die Here kroon jou. Hy gee jou die gesag oor die skepping. Maar die skepping wil God aanbid. Die skepping sê, die seuns van God, die seuns van God word die skepping losmaak om God te aanbid dat die klank die klank van die die koorklank van skepping, natuur en alles wat daar buite aangaan, hierdie fantastiese harmonie gee saam met die kroon van die skepping. Maar dit kan nie gebeur as die seuns van God nie opstaan nie kan nie gebeur as die seuns van God nie opstaan. Ons kan vra en vra in hierdie tyd, maar ons moet God begin loof, nog meer en meer en meer. Met hierdie goed wat gebeur, begin God loof. Begin God loof. Hallo. Daai ouens, daai vriende van ons wat wat daarso gaan na die hospitaal en hulle hulle blaas daar uit die uit die met ander met klomp speakers, blaas hulle evangelie, blaas hulle worship musiek daarso na die hospitaal. Toe jy sien daarso nou, die fotootjies waar waar mense so staan en Here loof daar daai hoë verdieping daar daar sien jy daar sien jy come on man Hulle het iets om te gee en hulle het dit gegee 'n bietjie van hulle tyd en 'n bietjie bietjie moeite en dit gaan doen die afsekoning kryk van priesters kroon van die skepping. Ons het klaar oor gepraat in Exodus 19:6. Ja, is nie net van God vat jou uit Egipte nie. God vat jou uit Egipte vir 'n doel, om jou Kanaan toe te vat. Nee, God vat jou uit Egipte vir 'n doel en by die by die, die bergsee, dit mos, julle is 'n koninkryk van priesters. Julle is my spesiale eiendom. God sê basies, ek het julle op Arensvlakke uit die gemors uitgebring. God vat jou deur sy gees op Arensvlakke uit die gemors uit. Om wat te doen? om Kanaan toe te gaan. Nee. God vat jou op Arensvlekke uit Kanaan uit om hom jou na nou homself toe te bring en sê dan vir jou, jy's 'n koninkryk van priesters. Jy's 'n man en 'n vrou wat gesag sal hê in my naam. Jy's iemand wat sal leef in my teenwoordigheid en my aanbid en my bewonder, verwek is. Dis wat God sê in Eksodus. En dan sê dit weer deur deur in Eksodus wat ons kan ag e1 Petrus waar Petrus sê vir die kerk sê hulle koninkryk van priesters. En dan weer in Openbaring sê Johannes dit God het hulle geroep as 'n koninkryk van priesters in die begin van die boek Openbaring en heel aan die einde sien hy weer hoe hulle sal leef as 'n koninkryk van priesters as konings en priesters heel aan die einde. Wyb my, my sës, mag jy verstaan hoe hom in hierdie mandaat in te hartloef. Laaste punt. Hebreërs 12 is dan die hele Nee, kom ons sien net in die eerste 16 versie. Gaan dit oor die ontwikkeling saam met die Heilige Gees as seuns van God. sien sy Vader hard. Hoe gaan hy dan hierdie seuns seun van God wees? Wat die aarde onderwerp, alles wat nie van God af is nie, onderwerp om te erken dat Jesus God is en dan hom te heers. Hoe gaan jy dit doen? En dan Hebreërs 12 verduidelik vir jou hoe om dit te doen fat genoeg voorbeelde volgens die vyf fasette van die mandaat basies hoofstuk 11 en los die rabbies sonder wat jou omring hardloop die wet loop wat is dit wandel wando wando met jou hart oog gefestig op hom leus maar op die einde van jou geloof en dan wat en die hele proses en die hele proses hoe om te heers Vers 3. Jy lê nie weerstand gebied teen die sonde ten bloede toe. Jy moet ten bloede toe weerstand bied teen die sonde. Jy moet jyle lewe gee, lewens in die bloed. Ander skrif. Jy moet jyle lewe gee om weerstand te bied teen die sonde. En jy die fermaning vergeet wat tot jyle spreek as seuns sê die skrif. Fermaning wat beteken dit? Die die input, die coaching. Die coaching wat wat God vir jou gee as 'n seun. 'n seun, 'n seun. 'n seun wat jyre pa gelei word, die wat jyre seun wat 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 aanvaar dat 'n pa om 'n 'n coach kan wees. Dat hy pa kan gous kan wees vir daai seun. En hy sê as jy dit kan vat, behandel God jou as 'n seun. Dit was sê as jy nie die dissipleskap vat nie, dan behandel God jou as 'n goddelose wat op pad hel toe is. Nee, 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 nee. Dit net, julle interaksie met mekaar is dan soos 'n pa en 'n seun. Die een is 'n kind van my. My laat my nie toe om hom te behandel as 'n seun nie. Dit is ek het jou lief as 'n pa, maar in dit het ek vir jou dissipline om jou te bring op 'n nuwe, beter plek om meer effektief te wees in dit wat ek vir jou lewe het. Ek het dit vir jou. So wil ek jou behandel. So wil ek 'n interaksie met jou hê om omdat ek wil jou laat groot word as 'n kind om 'n seun van God te word om 'n seun van God te word en dan in die hele proses dan sien hy daarom rig die slaphande in die knie maak, maak hom al sterk sodat die pad regheid is sodat die pad regheid is wie gaan op jou pad gaan jy en Satan nee ek en jy ek jou God en jy my kind Jy en my seun en ek jou vader gaan op hierdie pad gaan. Maak maak reg daai knieë, daai daai hande, daai goedjies wat moeg is, omdat jy met goedjies besig was wat nie van my af was nie. En kom ons doen dit saam, sê die Here. Vader God, dankie dat ons onsself vir U kan gee. Here, net bid dit. Ons wil verstaan hoe om terug te kom tot die mandaat wat U vir ons gegee het. Die Here Nuwe Testament hierdie kerk wat moet verstaan hoe om die mandaat te leef wat u vir ons op aarde gegee het. Here help ons Here dat ons dan sal glo wat u sê en nie dit sal bevraagteken nie. Maar soos in die tuin van eer en Here dat ons soos dat ons meer en meer u grootheid, u goedheid oor ons lewens sien. Dat ons sal besef ons het U het ons nie geloof gegee om net al hierdie goedjies te kry nie. U het ons nie geloof gegee net om na Egipte te kom nie. Maar Here, u het ons geloof gegee om wanneer u ons uitdaag om net u te vertrou. Of verstaan ons dit nie. Dat ons dit sal doen, Here. Help ons dan om so in u woord in te klim. Here dat ons geloof akuraat sal wees, ons geloof mooi sal wees, Here. Dat daar nie al hierdie vrae sal wees wat heers in my gemoed nie en dat my hart moeisal wees op grond van dinge wat ek verstaan of sleg sal wees omdat ek dinge nie verstaan nie Here. O Heer, ek sal nie stres wanneer ek dinge nie verstaan nie. Ek sal nie angstig wees as ek dinge nie verstaan hoe om dinge te interpreteer rondom my lewe en in my lewe nie, Here. Maar ek sal 'n rus, 'n natuurlike rus en vrede hê wat my verstand te bowe gaan dit maak dat ek sal verstaan hoe om u te eer deur in u te glo. Deur u te geniet en toelaat dat u my geniet, deur dit ek in geloof sal lewe. Dankie Here vir die voorsig wat ons het om so te kan leef en te weet u geniet ons. U geniet ons. Ons eer u daarvoor, ons dankie daarvoor Vader in Jesus naam. Amen. Amen.